Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ja, die Olimpiese spele is in volle swang en almal kyk spele, maar die atlete almal wil goud hê. Dit is hulle hoofdoel, goud of net 'n medalje by die Olimpiese spele om te kan sê ek was daar, ek het 'n medalje verower. My liewe vriend, hulle wil die kroon dra as die wenner. Maar my hemelse koning leer vir my, eendag gaan ons ook 'n kroon ontvang, 'n onverwelklike kroon. Met ander woorde, 'n kroon wat nooit gaan vergaan nie, of nooit verwelk nie, 'n kroon wat vir altyd gaan hou, en Jesus self gaan ons kroon daarmee. Maar ons het 'n prys om te betaal. Die atlete werk hard, hulle oefen vir jare net om aan die spele deel te neem. Vir ons, die belangrikheid is maak jou hart reg, maak jou lewe reg, dan gaan jy hierdie kroon ontvang, die kroon as 'n wenner, dit wat Jesus vir ons beplan het. My liewe vriend, maak seker jy gaan die kroon ontvang. Maak seker jou hart en lewe is reg. Herlewingsgroete.